Goeiedag, ek is Gerard Engelbreg, panderlandbekundige vir die Oostelike Hoofveld in Limpopo en ek gaan gesels oor die Baster aanbeveling wit mielies vir die oostelike produksiegebiede. As ons wegspring vir die koel areas, definitief die pan 5285 platform, baie goeie Baster vir meer marginale gronde en normale stand, dan weer vir hoër potensiaal, definitief die 4A111 reeks en ter ondersteuning die 3A173 reeks. Ons oorbeweeg na die Misbelt gebied, omdat hierdie area of hierdie klimaatzone 'n hoër opbrengspotensiaal het, sal ons definitief die 4A111 reeks voor, veral omdat hy ekstra siekteverdraagsaamheid het, dan ook ter ondersteuning die 3A173 reeks. Vir ons meer gematigde areas beveel ons die 5285 platform aan en ondersteunend die 5A291 platform. Ook jou stande hiervan 45,000 plante per hektaar en minder, maar dan vir jou hoër potensiaal lande stel ons definitief die 4A111 reeks of platform voor, sowel as jou 3A173 platform. Ons oorbeweeg na besproeiing. Besproeiing definitief die 3A173 reeks, goeie opbrengspotensiaal, plantestand van 80,000 steeds baie uitstekend. Vir aanvullende besproeiing kan jy hom plant of dan jou 4A111 reeks inbring. Op 'n stand van 55,000 gaan dit steeds 'n top opbrengs kan lewer. Dan gesels graag met jou verkoopsverteenwoordiger of jou area landboukundige om vir jou die beste witmielie Baster pakket aan te beveel. Dankie.